Graag, dames en heren. Jij hebt jullie gereed. Die zijn met het andere gebeurd. Ons vroeg dat ons al stil wees en dat jij even een goede geleentheid gee hier om voor ons te wijs hoe lyk die JF gees. The girls all over the world.
Dames en heren, kom ons geef Jay even een handen klap. Centrale Villa-Karien. Oh!
progress toward. Say to them, say to the downkeepers, the sun snappers, the self-sorters, the hominy ushers, even if you are not ready for the day, it cannot always be night. Sir, it's a work. Six of late, mate. It's a sight. Woo, you got me tight. Just there like eight. Six of the spot. Into the night. Put your head on my shoulder. Oh.
after all a macaroni club. Ons vra dat die eerste rugby span aan die rugby veld na die rugby veld gewees. Ons is klaar vir die Mannen, nou moet julle concentreer, né? Julle reg. Ok, Ben, ek los julle maar so dat hy maar aanstaan in my rigting wys. Kyk. Tydig ook dat almal wat op die rugbyveld sit op die oomblik asseblief sal beweeg na agter die tralies wat gespan is dat daar geen toeskouers op die veld self is nie. Welkom ons die twee schoolhoofde. As ook my juffrou J.F. en my juffrou Trani. Let's go for some more. Let's go for some more.
rente betaal. Dankie. Ja. Is dit vir jou gaan gedoen? Het jy vir hom gespeel? Ja, dit is. Yeah. Is jy kwaad vir Jane? Yeah. Nee, glad dit dan nie. Ja. Ja, ek hoop jy het seker gekry nie hoor. Hoekom dan? Ekskuus, ons atletiek seisoen. O ja, o ja. Baie belangrik is die skool. Daarna vraag vir Sentraal dat jylle gereed maak vir Sentraal se skoolie. Sê maar, laat hier aan, hoe lekker. Wie nou is die beste? Wie is daar jou phone lost? No, someone took it out of... Vraag dat die twee schoolhoofde een glaasie klink saam met ons hoofborg FNB. Ja, glaas, nou is die ontvang. Nee, wat raak om? Kijk, koud. Huh? Ja, ek so koud kruis ek geef. Ek is moe kruis. Ay, viene la mueve,
Ek sal dit vat, juffrou. So, juffrou. Asseblief, juffrou. Wat sê sy? Kom met tyd. Wat was sy, hoor? Wie? Kom met tyd. Ja. Wat nou? Juffrou Mulder. Juffrou Mulder. Ek was nie. Ek en Wianus kommentators, juffrou. Sê jy nou nie. Ja. Is die Michael aan? Ja, jylle kan gooi. Oh, hey. Jylle kan maar praat. En Centraal teen JF? Het gaan een baie rove game wees teen Centraal en JF en ons hoop vir die beste vir al te span. Redelike koue dag hier by Sint Hoërskool Sentraal. Die manne lyk lus vir mekaar. En die gees is fantasties van al twee skole en geen klagtes nie. JF se 15 wat die bal gaan wat die wedstrijd gaan begin. En is een hoogbal van Jeff? Hoogbal, goed gevat door die achtste man van de Hoërskool. En hy nok die bal daar in die nummer 6 flank van die bal deur. Goeie lijn van die vloerslot van JF. Centraal beter hulle lijne reg kry. Groot man wat die bal vat. Gaan hulle blindside speel, ja. Goeie tackle van die nummer 12 van Centraal. Pakkie van die loskop daar. Heere groot man. Goeie man daar. Goeie die nummer 4 slot van Centraal. Daarmee daar van die 15. Goeie tackle van die binnencenter van Hoërskool Sentraal. Daar gaan die vlaaf deur. JF is goed aan die aanval. Klein stepie deur daar. Is dit een try, nie try, opgehou amper? Ons is nou nie seker of het een 3 is nie. Ok, nog die deur nie. Op die lijn. Try time van hulle. Waar goeie 3 deur JF. Team Foucher. Centraal beter aansluit. Centraal moet net begin, bietjie hulle kop in die game kry. Maar hulle moet net defend. En dis hier nummer 13 van Jay wat gaan bal toe vat. Die buite center. Is een redelike talentvolle man hierdie. Hy kan nogal ver kom in rugby as hy aanhou met sy rugby na skool. Want is redelik sterk vannag. Gaan 'n moeilike skop wees. Hy vat hom in die linkervoet. Maar redelik ook nie te moeilik nie. En hy skoor vir 2 punte vir JF, 7-0 van Centraal. Baie goeie skop, middel deur die palle. JF loop voor 7-0. En dis nou Centraal wat die afskop gaan vat. André Buys, nummer 10, die loskakel van Hoërskool Centraal. Baie goeie skopper. Begin die game. 'N goeie hoog afskop daar. Goeie druk van die vier slot. Heer, gaan hulle nou uitskop of gaan hulle nou nie?
goeie uitskop. Is hy uit? Doe nog nie. Nee, die agste man. Bernard gaan vir die bal. Hy skeer. Hulle maak 'n rak. Roan met 'n baie goeie skoppie. Ongelukkig agteruit van sentraal. Bietjie te ver geskop daar. Amper daar gewees. Hulle gaf vir middel skram. Op die halflijn. Skram vir Jeff. Groot skram van al twee kante af. Een redelike twee swaar pakke. Groot skram van sentraalse kant af. Tammy daar van die 15. 12 keer, 12 keer. Die nummer 11 van deur, die 11 van deur, maar dis gekeers. Goeie bal daar. Baie hard gehardloop. Pakkie daar. Nummer 2 gaan amper deur. Hy is amper deur daar. Goeie verdediging van sentraal. Die Vlaaf gaan deur. Hy gaan deur, gaan hy nie deur. Die 12 gaan deur. Die 13 gaan hy vir 'n skoppie. Nee, goeie tackle van die buitesentrum. Van Hendrey Botha. 'N Baie fantastiese speler met redelike spoed. Sentraalse lynstaande is baie goed. Die vuurslot gaan redelik hoog op gewoonlik. Goeie bal van sentraal. Oh, die mol is gestop net daar. Binne center met buite center met 'n goeie hardloop. Strafskop vir sentraal. Andre Wys, die binne center van sentraal. Mik nou vir ver uit. Goeie uitskop van Andre Wys. Hy staan bal weer op sentraal. Kyk maar wie of die vuurslot kan opgaan. Baie goeie mok bal daar van sentraal. En hulle is aan die mol, hulle is aan die mol. Hulle is besig om te gaan. Hulle gaan. Baie goeie mol daar. Bakkie daarvan. Bakkie. 7. Christian gaan vir die bal deur. Dan gaan hy deur. Amper uit van sentraal. Hendrey Botha gaan met die bal. Hy grab vir deur, hy is deur. Hendrey Botha met 'n baie goeie hardloopskoot. Fantasties gedoen. Baie meters gemaak deur sentraalse 14.
Instagram vir Jave. Groot skram van sentraalse kant af. Hy Rikus Lou met 'n goeie optel. Christian Barnard met 'n baie harde hardloopskoot. Dit toe, afbreek die bal. Goosen Falcon Goosen drop die bal uit. Hulle gaan terug op JF se 5 meter lyn. Kry strafskoppie daar. Goeie uitskop daar. Vol lyn staan daar van sentraal. Die anker Christian Barnard 'n baie goeie ingooier. Jo, Leesler die mok baie mooi. Groot 7 hardloop daar met die bal. Jo, baie groot tackle daar. Sentraal nog steeds die bal. Vaskop, gaan deur. Maar nu Victor met 'n baie harde hardloop daar. De toei, die met die bal. Hy is deur. Weer die 7 met die bal. Blijs met die blind side. Jameron Reuters met 'n grabberkie wat nie gewerk het daar nie. Hulle vat die bal terug sentraal. Knock on van sentraal. Jave speel aan. Nommer 9, skop die bal. Goeie afkeer van sentraal daar. En Jave gaan vir die skop. Die vleel hard op goed. Goeie skop. Gevaarlike skop hier van Jave. Ongelukkig gewerk nie. En sentraal se 22 helfte. Blind staan. Sentraal se lyn staan. Baie goeie lyn staan daar van die 8ste man en die haker daar. Bernard Kagheroffer, die 8ste man van sentraal, baie hoë sprong daar. Christian gaan deur. Goeie hard op daar. Goeie bal van Christian Barnard die haker. Strafskop vir sentraal. Andrei Buys met die groot voet. Die binne senter. Baie talentvol. Baie goeie skop van die binne senter van sentraal. Andrei Buys. Weer 'n lyn staan vir sentraal. Sentraal is nou op 'n gevaarlike gebied van Jave. Sentraal se lynstaande lyk gevaarlik vandag. Baie goeie opgaan van die slot Rikus Lou nommer 4. Hulle is op 'n mol. Die bal gaan wyd vir Henry Botha wat 'n baie reguit hardloop lekker lyn hardloop. Hy pas die bal. Jameron vir die bal. Falk vir die bal. Hulle skep. Groot tackle van Jeff. Faber. Gerard Faber daar met die bal. Baie groot man. V
Weer die agste man, Bernard Tachel of Verraa met die bal. Boel Botes, wat die vir gaan vir 'n kort bal om te gaan vir die 3. Hulle is vir die blind side sentraal. Christian gaan bo. Goeie tackle van Jeff. Boel Botes sikkel met om die bal uit te kry en hy slaan op ongeluk aan. Skram vir Jive. Sentraal skram is lekker goed vandag. Redelike sterk pak forwards daar. Want so is goed dat jy vir die uitskop gaan gaan, om meer veld te kry. Blokke met een baie goeie skram daar. Die binnencenter van jy vat goeie carry daar. Goeie tackle van Centraalse agste man. Hoe bal! Baie druk op Falcon Goosen. Jameron gaan vir die bal. Nummer 15 van Jive gaan deur. Is hy deur? Jameron Reuters met 'n baie goeie tackle. Jameron Reuters sit die ander man uit. Vanaand die 15 wil agter van Sentraal. Baie talentvolle mannetjie. Baie spoed. En is weer 'n lyn staan vir Sentraal. Die gees is baie goed van Jive se kant hierso en van Sentraal. Baie groot mok daar van Sentraal. Baie mooi bal daar vir Jive, heeltemal om kant gevang. Hulle is met 'n groot mol aan die gang daar. Hulle gaan nog steeds, hulle gaan. Nie haker. Sentraalse bal. Strafskop van Jeff, vir Jeff. Hulle gaan vir die uitskop. Wind is baie sterk vanmiddag hierso. Redelike koud dag hier by Hoërskool Sentraal. Goeie skop van Jeff. En dis Jeff se lyn staan. Staan Jive se bal die keer. Vinnige bal van Jive. Hulle gaan vir die mol. Goed gestop deur Hoërskool Sentraal. Die haker mooi afgevat deur Christian Barnard, die ander haker. Hulle maak vas daar. Strafskop van Sentraal. En is weer Andrei Buys vir die skop. Baie goeie skop daar van Andrei Buys. Bly staan vir Sentraal. Referee gesprekkie daar met die haker van Sentraal. Goeie spring van Sentraal se agste man en hulle is aan die gang met die mal. En hy het neergevat. Nummer 5 slot van Sentraal gaan deur. Goeie tackle van Jeff.
Hulle speel die blind side, Jameyren van die bal, die nummer 15 van die bal. Ah, knock on van die blokke. Andre Buys weer met die skop. Hy sit hom mooi uit. Wow, mooi bal weer daar van die achtste man. Mooi afgevat hier, Jaif. Nummer 6 van Centraal. Vat die bal. En hulle speel hom nou wyd. Nummer die vastkop vat die bal. Centraal nou in hulle gebied. Hulle probeer om oor te gaan. Bulbota speel die klein kantjie. Kacheloffer, Bernard Kacheloffer, die agste man van Centraal. Druk 'n baie mooi 3. Baie mooi 3 van Centraal se kant af. En as jy die skop oor is, is dit gelyk op JF en Centraal. Andre Buys vir die skop. Wind is baie sterk. Is 'n wind wat van regs af kom. So die bal gaan dalk bietjie links trek. En net is nou 7 punte vir die blokke Centraal. Baie goeie skoot. So harde game nou hier. Baie op mekaar. Maar die Jays clashes soms maar altyd klomp gees en verskriklik harde games. Wobble. Knock on van Centraal. Jace vat die advantage en speel aan. Gaan hulle deur, hulle nie deur nie, goeie takkel van Centraal se nummer 5 slot. Nummer 7 flank, gaan deur. Baie groot intercept van Hendrey Botha. Gaan hy dit maak, gaan hy dit nie maak, jy sal nie weet nie. Ek maar ek gaan dit maak. En dit is 'n try van Hendrey Botha onder die palle. Baie mooi hardloop skoot van Hendrey Botha. Verskriklik. En die sentrale van daai. En die sentrale leiers gaan mal. Die gees van sentrale is ook maar iets anders vandag. Andrey Buys gaan weer vir die skop. Uit te ver, 2-2 vir vandag se skoppe. Lyk het my uit vanoggend sy skopskoene aangetrek. Goeie skop van Andrey Buys. Sover het hy 3-3 geskiet. Geskop. 14-7 vir Centraal. Vyftien met die afskop.
baie goeie afskop, baie hoog. En die nummer 4 slot van sentraal van die bal. Boel Boot is met 'n hoë bokskiek daar. Agteruit van Jeff. Die nummer 6 flank van sentraal kry die bal in die hande. Nog aan van sentraal. Stram vir Jeff. Lyk my die nummer 11 van sentraal, sy rug is nogal seer. Groot skram van altyd kant af. Sentraal met 'n groot skram. Groot tackle van die vla van blokke. Die nummer 1 stuk van Jay van die bal. Groot mannetjie. Jay sterk op die aanval. Goeie defense van sentraal. En is 'n strafskop vir sentraal. Hulle vat pale toe. Die mannetjies is lyk dit my lus vir mekaar. Nommer 4 slot van sentraal. En ander man van JF is my lus vir mekaar. Dis 'n baie harde game. As hy nou gaan hoorskop gaan 16-7 wees vir sentraal. Andre buis vir die skop. Nummer 6 flank is niks bietjie seer. Sit 'n ysie op. Andre Buys met 'n baie goeie skop. 17-7. En weer die fullback van JF met 'n baie goeie skop, baie hoog. Ref is nie seker oor sy besluit nie, oor by die lynregter. Sentraal maak nou die keuse of dit nou 'n lyn staan of 'n skram gaan wees. O nee, Jave se bal. Strafskop vir Jave. En hulle vat uitskop. Goeie uitskop van Jeff. Jeff sal lyn staan. Goeie ingooi van Jeff. Nummer 7 flank van Jeff van die bal. Oh, goeie dummy van Jeff sy vlaaf nummer 10. Die hakker van Jay van deur. Strafskop vir sentraal. Goed die bal vasgehou daar nommer 10 van sentraal. Baie goeie man daar. Kyk of hulle die lyn kan kry.
baie mense hierso vandag by Sentraal. Baie goeie skop. Baie goeie skop van Andre Buys. Is een lijn staan voor Sentraal. Dat is een nieuw fan. Ah, dat is een nieuw fan. Heb je ook al het laatste jaar? Heb je ook al het laatste jaar? Ik gave het to my father. Ja, nu wil ik veel van het together. Goeie opgang van die vier slot. Rick is lauw van Hoërskool Sentraal. Hulle drijf met een mol, die mol is krachtig. De ref sê moet gebruik. Goeie carry van die nummer 5 slot van Sentraal. Gaan hulle vannacht speel, ja, hulle gaan. Goeie pas daar, goeie tackle van Jeff. Maar Sentraal het nog steeds die bal. Hulle speel die blindside. Nummer 2 Christian van die bal, Rikus van die bal. Boot is. Rikus lou van die bal, hardloop baie hard daar, maar die manne van JF is baie goed met die defending. Skip pas daar. Gaan Tjemeyren deur, Tjemeyren is deur, goeie binnenpas van De Tooi, die buitencenter van Hoërskool Sentraal, druk net links van die palen. En het is 22-7 vir Sentraal. Onze geest vandaag is baie, baie, baie goed hier. Baie goeie skopper, Andre Buys. Hy het so ver vandag al sy skoppe oorgesit met die baie lekker wynkie hier van die regterkant. Hy behoort die skop oor te skop voor die palen. Goeie skop van Hoërskool Sentraal. 24-7 vir Sentraal. Die veel achter van JF begin om weer. Baie hoë skopie daar. Drijf Sentraal. JF manne weer uit. Lijnstorm voor Sentraal. Die geest van Sentraal is fantastisch vandaag. Die skrammie van Jaif maak een paar meters daar. Die groot nummer 1. Hardloop baie hard daar. Vat een paar manne om hem af te kry. Die nummer 4 slot van Jaif van die bal. Goeie tackle van die vastkop van Sentraal. Van die blindside. Nummer 8 pas die bal. Gaan die bal pas nie. Hy gaan nie en dit is nie een try van Jaif nie. Baie goede fans van Sentraal. Op die lijn daar, op die lijn daar. Pas daar vir Jaker van JF. Sentraalse verdediging is fantastisch. JF met een besering daar. Thank you.
Gees van Sentraal is baie goed hier vandag. Uitskop daar van JF af. 9 vat lijn. Lijn staan voor JF. Jim Fouchier, baie goeie lijn staan daar. Hulle is daar op die mol. Goeie drive terug van Sentraal. Hulle hou die JF manne. JF speel baie vas vandag. Try van JF. En is nou 12-24 vir Sentraal. Die buiten center gaan vir die skop halen toe. Baie moeilike skop. Baie ver skop van JF se buite senter. Moeilike skop. So I'm up. Scoopy. Sorry, can I finish? Halftijd. Halftijd. Telling 24-12. Vir Sentraal. Super sports hier. Is dit op YouTube? Is hy aan? Hallo mense. Sentraal en JF Classic Clash vandag. JF se gees is fantastisch. Sentraal loop goed.
En die nummer 12, André Buys vir die afskoot. En ons kyk hoe hierdie helfte gaan. Hoopelik kom Jay vir 'n bietjie by. Moet harder praat, Jon. No kondo van Jay. Goeie harde hardloop daar van die agste man van Hoërskool Sentraal. Die bal is aan die gang. Die tien hardloop baie hard. Aanslaan van Sentraal. JF se skram. Goeie gees van Sentraal. By die JF clashy clash. Groot skram. Jave se bal. Die bal daar van die 9 verloor deur Jave. Aanslaan van Jave. Skram vir Sentraal nou. Fout van Sentraal. En het is nou strafskop vir JF. Die bal teruggekry deur Jameyren Reuters. Hardloop baie goeie lyn daar. Die nommer 1 stuk van Sentraal die bal. Nommer 8 met die bal. Nommer 10 met die bal. André Buys met die dummy. Hard gehardloop daar. Deur Bill Botha se skrammie. Het is nou Sentraal se bal. Sentraalse lyn staan. En dit is Christian Bernard met die ingooi. Bernard Koen, hoe gaan dit? Asseblief. Goeie vat daar van die vier slot Rikus Lou. Talentvolle man. Gerard Faber hardloop baie hard met die bal. Boobot is met die pas. Roan met 'n baie goeie skoppie daar. Hy is ongelukkig nie uit nie. Die heel agter van Sentraal. Baie goeie tackle daar. Baie goeie tackle van die nommer 14 van Sentraal, Hendry. Strafskop. Vir Jeff. Lees in de zon.
baie goeie linkerboot van Jay se nommer 13. En dit is nou Jay se bal. Jay se bal. Die nommer 7 gooi in van Jay. Goeie, baie goeie ingooi, maar ongelukkig oor. Die groot hardloop van nommer 1 van Jay. Baie ver pas. Dan is nummer 10 hardloop met die bal. Goed afgevat deur sentraal. Sy binne senter. Nummer 9 van Jay probeer dan nie, maar dit het ongelukkig nie gewerk nie. Die nummer 15 van sentraal, Jameyren, vat die bal. Goeie hardloop. Jay vir die bal weer. Goeie bal. Maak per ongeluk 'n fout daar. En die nummer 14 van sentraal stamp om uit. Sentraal se bal. Baie goeie tackle van Hendrey, nummer 14 van sentraal. Weer die bal van Christian Barnard die haker, kaptein van Sentraal Hoërskool se rugby, eerste span. Talentvolle man. Referee kyk na die man nummer 1, hy is beseer op sy oog. Hulle wil kyk of hy right is, is 'n groot man die... Het gaan een groot kare wees vir Jay se span om so'n groot man te vervang. Baie goeie speler daai. Nee, wat Emmy van Jay is so right. Net gewen, net verloor teen deur JF. Goeie bal van sentraal. Hulle is by die blindside. Nummer 13, de toy van die baai. Goeie tackle daar deur JF. Hulle is nou naby aan die kantlijn. Die achterman van sentraal van die bal. Hulle pas wyd. Verloor deur sentraal. Nummer 6 van sentraal het nou die bal. Word hy opgehou, word hy nie opgehou nie. Word hier opgehou nie. Goeie skop van die boel, boot is die 9 van Hoërskool Sentraal. Buite center het die bal. Goeie takkel van Sentraal. Sy nummer 4 slot. Goeie step van nummer 4 van JF. Goeie bal daar van JF. Hulle pas terug. Hulle speel vir die achtste man, die achtste man speel. Die 6 flank. Goed gehardloop daar. Baie ver pas vir die groot man Emmy van Jim Fischer. Hulle pas vir die binnencenter. Die binnencenter maak 'n paar meters. Binnencenter lyk asof hy gaan goed gaan hardloop. Binnencenter maak 'n paar meters. Voor die paal nou, gaan Jay skoor, gaan Jay nie skoor nie. Advantage vir Jay. Speel wyd vir die groot man Emya. Nummer 4 slot van sentraal van maak 'n baie goeie tackle daar. Rikus Lou, baie goeie tackle daar. Omkant van sentraal Jay se skram. Ek vir my Jay gaan vasmaak daar. En word opgehou deur sentraal. Hulle speel wyd, verloor deur Jay. Falcon Gozer met die bal.
knock-on van Sentraal. Ja! Wat is die bal nou druk nie? Maar is ook kijk! Jay kom net nader en nader aan Sentraal se doellijn. Hou het, van die bal, druk om achter die lijn, punt! Over the boys, please, click the stable. Weer skram. Jay heeft zijn bal. Groot skram van Centraalse kant af. Jay heeft meneer advantage. Vlaaf met die bal. Gaan hulle skerp, nie skerp nie. Aanslaan van Jay heeft zijn kant af. Alweer een strafskop van vir Jay. Nie getik vir die bal en hy druk die 3 net voor die lijn. En hy is oor. Baie goeie hardloop lijn daar van die 9 van Jayf. Sentraal aan die slaap daar. Kom een nieuwe ou wat een besering gehad het. Hulle noem hom Sous. Hy is een baie harde hardloper. Hy het harsenskering gehad en hy is nou terug. Hy het vir die B-span gespeel, maar hy is nou weer terug. Baie groot billetjie daai. En dit is nou een goeie skop van Jayves, nummer 15 in is oor. Goeie skop van Sentraal, die nummer 7 met die bal, hy is deur, baie goeie lijn gehard op bal. 24-19 vir Hoërskool Sentraal, skram Sentraal se bal. Strafskop. En Andre Buys vir die uitskop daar, hulle gaan een lijn staan vat. Baie goeie skopie daar. Lijn staan van Sentraal. Voorlijn staan daar vir Sentraal. En kom eens kyk, gaan die nummer 19 van Sentraal een groot impact maak. En een goeie opgaan af van Rikus Laurie, nummer 4 slot van Hoërskool Sentraal. Boelboot is met die paas, Andre Buys, klein poppie daar, Falcon Gooser met die bal, Betooi met die bal. Goeie tackle van Jayf daar. Christian met die bal, het wel offload maar nou nie gewerkie. En het is een strafskop vir Sentraal, gaan hulle palen toe vat? Of lijn staan. Hulle vat palen. En is Andre Buys nou oorskop, gaan het 26-19 wees vir Sentraal. Goeie skop van Andre Buys.
Maar hy is net langs voorbij. Gee een probeerslag van Centraal. Ongelukkig maak hulle nie daar die 3 punte nie. En nou is een 22 drop-out vir Jive. En het is een knock-on van Centraal. Die nummer... Die buitencenter. Sy nieuwe buitencenter van Centraal. Groot skram Jive se bal. Centraal te vroeg geskram. Groot skram van Centraal se kant af. Hy speel wyd. Free Vleel. Baie goeie harte van die Vleel, nummer 21. Die groot man en mee met die bal. Gaan hy try druk, gaan hy nie try druk heen. En het is een baie goeie try van Jive's kant. En het is nou gelijk op. As Jive nou oorskop, gaan hulle voorlê met 2 punte. Baie rowwe game vandag hierso. En die nummer 20 is op Saro Silje, kaptein van die tweede span van Centraal. Met die linkervoet. Hy is mooi, baie goed geskop. En het is nou 26-24 vir Jive. Groot gees hier van al twee beide kante van Centraal en Jive se kant af. Baie goeie drop daar van André Buys. André Botha met Chase, baie goeie Chase. Gaan hy, knock-on. Baie goeie opvolg van die 14 van Centraal. André Botha. Chase a bal. Baie goeie Chase van André Botha, die nummer 14 van Centraal. Goeie skram van Oorskel Centraal. En Jive nou op ijsblokke, want Centraal speel op nou op hulle 22 lijn. Die draaiing van die skram, Centraal se bal. Strafskop vir Centraal, hulle gaan seker bal toe vat. Nee, hulle vat vir die uitskop. Hulle daar extra 5 punte nodig. Eindstaan vir Centraal. Christian Barnard, kaptein. Baie talentvolle man. Met die wit skrampet. Baie goeie bal daar. Hulle speel een vinnige bal. Speel met die mol. Hulle is op pad op die drijf. Hulle gaan met die drijf. Christian Barnard met een baie hardloop, hardloop daar. En Centraal maak nou baie groot fout daar. Jive se bal, strafskop. Ja.
goeie skep. Skop daar van Jeff. Staan vir Jeff. Baie goeie gooi daar. En hulle is aan die dryf, hulle is aan die dryf. Sentraal met 'n baie goeie keer daar met die mal, hulle dryf terug. Jeff wil dit wyd vat, die binne senter vat dit binne toe. Hulle gaan vir die skop daar. Ongelukkig nie uit nie. En het is nou uit. Henry Botha maak 'n paar metertjies daar. Die agste man daar. Bernard Kacheloffer. Strafskop vir Jeff. Nie op die regte plek gedik nie, Jeff. En het was Holdings. Van Jive. Ek vir my Jive wil ver voorloop as hulle traai druk. Sentraal nou hier onder druk in hulle eie 22 gebied naby aan die doellijn. Hoe sê die sentraal manne in die red zone? En het is een mal voor Jeff. Hulle stoot baie goed daar. Hulle gaan deur. Is een baie goeie gekeer daar deur sentraal. Sentraal sift hy daar. Nummer 10 met die bal. Nummer 12 met die bal. Gaan hy druk. Ongelukkig nie. Aanslaan van Jeff se kant af sentraal se bal. Die sentraal manne is baie gelukkig daaroor. Nou moet sentraal die sentraal manne opmaak vir hulle foute. Sentraalse bal. Groot skram van sentraalse kant af. Boel Botas met Jamiron Reuters wat die bal opvolg. Baie goeie hardloop van die nummer 5 en hy krabber het deur. Baie goeie skoppie daar. En Jeff nou weer in sentraalse red zone. Sentraalse bal. Groot gees hier van sentraalse kant af. Goeie opgaan van die nummer 4 slot, Rikus Lou. Hy maak 'n breek deur. Baie paar meters daar gemaak. En sentraal nou uit hulle gebied uit. Hulle gaan dit wyd speel. Boona met die bal. Aanslaan van Jamiron Reuters. Falcon Goos en baie kwaad daar die nummer 11 van Sentraal. JF se skram. Kram Jeff se bal. Groot skram van sentraalse kant af. Nummer 9 met die bal. Goeie bump daar van die nummer 9 van Jeff. Hy hakker daar.
die groot hardloop daar van die 10 af. Baie goeie tackle van die nummer 13 van Sentraal. Nummer 12 gaan hy wyd speel. Ja, ongelukkig in op kant van Jave. Boelboot is die nummer 9 van Sentraal, 'n klein stampery daar. Skram vir Sentraal. Sentraal bid nou vir 'n baie goeie breek, om 'n paar punte by te kry om voor te loop. Hulle probeer om nou uit hulle eie helfte uit te kom. Goeie skram daar van Sentraal. Speel daar vir Stefan de Tooy, die binne center van Sentraal, een baie goeie rugby speler. En het is een strafskop vir Sentraal. Sentraal baie gelukkig daar. André Buys wat kyk vir die lyn. En André Buys het nou na nummer 10 toegeskuif die vlaaf. Baie goeie skopper hierso. Wat ons vannacht het. Goeie skop daar van André Buys. Sentraalse lyn staan hier op die halflyn. Ons is baie bly dat hulle weggekom het van hulle eie gebied af. Goeie mok daar van Sentraal van die nummer 4 slot. Hulle gaan op die mol, hulle dryf. Hulle is baie goed aan die dryf. Hulle is baie goed aan die dryf. Boelboot is met die bal. En het is toevallig die nummer 19 wat opgekom het, Sous. Baie goeie speler daar. We gaan nou oor die bal. Boelboot is met die paas. André Buys speel om wyd. Puna speel om in hy hardloop boorie, man. Boelboot is gaan vir die klein kantjie. Ongelukkig uit. Slim idee. Maar nie uitgewerkie. Lyn staan. Jive se bal. Die binnencenter van Jive vir die bal gooi, een bamptaal van Jive in die binnencenter. Oorval van die van Jive se manne. Die Jive mense verstaan nie hoekom nie. Maar 'n sentraalse bal. En die binnencenter van Jive lyk dalk beseer daar. En hulle vat toe nou nie pale toe nie. Hulle gaan vir die uitskoppie. André Buys met 'n groot voet aan hom. Kop om mooi ver uit. Nou is ons op die aanval, hoërskool Sentraal op die aanval. Binne in JF hoërskool, se 22 gebied. En Sentraal vat 'n 8 man lyn staan. En dit is weer Christian Bernard met die ingooi. Bernard Kacheloffer wat per ongeluk die bal misvang en Chayef is weer aan die aanval. Chayef vat die bal. Hulle is nou Chayef se bal. Skram vir Chayef. Oh,
Sentraalse scrums lyk baie goed vandag. Is 'n redelike sterk manne daar. Groot scrum van Sentraal. En die al agter kry die bal uit. En die nommer 1 van JFM probeer Christian Bernard te distract. En Boel Boot is van Sentraal, kry die bal uit, speel daar vir Sous Linde, die man van die B-span af, baie harde hardloper daar. Hulle speel wyd, hulle speel daar vir Puna, baie hard gehardloop daar, lekker asof die 15 seer het. Falcon Goosen vat die bal, gaan hy binne step? Nee, hy doen nou nie. Christian Bernard gooi sy hande op. Boel Boot is met een bokskiek daar. Goeie skopje in die lug op. Strafskop vir Sentraal. Omkant. Andere buis waar die bal nog gaan uitskop. Kijk om die lijn. Kijk om een beetje ver uit te skop die lijn. In Sentraal se paviljoene staan vol van die mense. Jy heeft manne raak moeg. Wil dit te tackle. Lijn staan, Sentraal se bal. Nummer 1, Emia probeer weer Sentraal aandag af te trek. Maar baie goeie bal daar van Christian Barnard. Hulle drive is 'n baie goeie mol daar. Hulle hou aan drive daar. Hulle hou aan drive, baie goeie drive daar van Hoërskool Sentraal. Hulle maak 'n paar meters daar. Hulle maak 'n bakkie daar en dit is 'n knock-on van Sentraal. En 'n vinnige speel van Boel Boot is. Boel Boot is hardloop. Hulle maak 'n paar meters. Hulle is nou op die 5 meter van Hoërskool van JF se doellyn. Hulle maak vast daar. Boel Boot speel daar vir Sarel. Christian Bernard met die bal, die kaptein van Sentraal. Boel Boot kyk om bo oor die rak te gaan vir die 3. Hulle probeer daar oor gaan die haker van Sentraal. Het lyk asof het opgehou is. En het is opgehou. Jy heeft baie gelukkig daar. Maar Sentraal nog steeds op die aanval. Groot hardloop daar van Sous Linde. Die nommer 19. Boel Boot is pas vir Christian Bernard, die kaptein van Sentraal. Hulle gaan wyd pas. Hulle speel daar vir Puna, nummer 23, baie goeie buitesenter daar. Hulle moet nou net rechts wyd speel, al kan die dalke 3 wees. Hulle gaan oor, amper op die doellyn. Hulle is op die doellyn. Hulle pas wyd, en hulle gaan daar vir Sous Linde. Sous Linde met 'n baie goeie 3 daar. Sentraal baie weer voor. Sentraal se gees is nou iets fantasties.
En ons, hulle is baie gelukkig. Hulle loop weer voor. Ongelooflike gees. Ongelooflike gees. En Jay, manne weet glad nie wat om te sê nie. Doodstil daar. Andre Buys, wat nou 'n skoppie gaan vat. Ons hoop hy sit hom maar oor. Moeilike skoppie daar van Andre Buys. As hy 'n mooi skop gaan dit 'n fantastiese skop daar wees. Hy vat sy meters. As Andre Buys nou hier gaan hoorskop, gaan dit 31-26 wees vir sentraal. Die sentraal kinders, leerders is net regs voorby. Die sentraal leerders maak gereed om op te hardloop en die wedstryd is verby. Sentraal baie gelukkig daar en sentraal wen. Gewen met 3 punte, 29-26. Sentraal gewen op hulle eie veld. Baie goeie wedstryd. Glad nie maklik nie. Sorry. Baie geluk aan die blokspan, Hoërskool Sentraal, wat 7:30 teenoor 26 Jou Fouché. Kom ons geef hulle 'n lekker handeklap. Dames en heren, net een volgende aankondiging. 4:30 vanmiddag speel die oud tralies teen 'n oud Grey-span. So vir die wat wil agterbly en dit kyk. Thank you.
net daai span sien. Vraag vir hom, kan ek afsit? Ek het hom al gevra. Kappie? Ja? Ek het al vir Christian gevra. Ek wou dit sê, want ek dink nie ons van die captains gekry. Ja, kom, ek gaan nou 'n gate opkom.